Waarom moet ek en jy en ons as gemeente die evangelie deel? Rede nummer 2 is, want ons geen ander manier nie. En ons het eintlik gesê by deel nummer 2, maar toe het ons dit meer as 'n teologiese feit neergesit. Nou maak ons dit 'n praktiese ding in ons eie lewe. Daar's geen ander manier hoe mense gered kan word nie. Petrus maak dit duidelik in Handelinge 4 vers 12. Hy sê, hy, dis Jesus Christus. Hy bring die verlossing en niemand nie, anders nie. Niemand anders nie. Daar is geen ander naam op die aarde aan die mens gegee waardeur God wil hê hulle moet verlos word nie. Daar's net een naam wat ek en jy kan aangryp om gered te word en dis die Here Jesus. En dis die naam wat ons daar buite moet hou. Dis die naam wat ons daar buite moet uit. Dis hy wat mense van hulle sonde wil verlos. Dis hy wat mense se lewens wil verander. Niemand kan gered word op enige ander manier nie. Jy kan nie gered word deur dat jy elke Sondag in die kerk is nie. Asseblief, moenie ophou kerk toe kom. Dis heerlik om julle hier te. Ek hou baie van julle. Vanoggend toe ons daar in die voorportaal staan by die nuwe kombuis toe, lekker vir my. Dit lyk soos 'n magneet, dit trek hier mense so. En dit raas so. Ek is so 'n bietjie spyt oor hierdie mure. Want is nou skielik stil in die kerk. Het julle agtergekom? Kom sit hier so nou. Nou wonder jy, hoekom praat niemand nie? Almal praat saggies met mekaar. OK, maar dis lekker daar. So, hoor, kom asseblief kerk toe. Maar jy kan jouself nie red deur om kerk toe te kom nie. Jy kan al die goed doen. Jy kan uitgaan op sendingreise saam met, ek weet nie, Rooi Kruis en meel vat in Ethiopië na arme mense toe. Jy kan dit met die res van jou lewe doen, 'n filantropiese persoon raak, en dit sal jou ook nie red nie. Dit sal jou ook nie red nie. Jy kan al die geld wat jy het vir die armes gee, en al jou besittings verkoop, en dit sal jou ook nie red nie. Want sien, ek kan myself nie red deur om goeie dinge te doen nie. Goeie werke kan my nie red nie. Mense, jy kan jouself nie red nie. Ek kan myself nie red nie. Dis ons gebruik oor en oor die illustrasie van Hubert besig is om te verdrink. En nou sê hy, nee, maar ek het nou besluit ek wil maar nou gered wees. Maar daar's niemand wat hom 'n reddingsboei uitgooi nie. Hy gaan verdrink al het hy besluit hy wil gered wees. As hy nie kan swem nie, gaan hy verdrink. En Efesiërs 2 vers 5. En hierdie ding wil ek net by julle ook tuisbring, dat genade is 'n groter ding as wat ons dit maak. Ons is lewend gemaak saam met Christus. Uit genade is jy gered. Nou, genade is iets wat vir jou gegee word. Jy verdien dit nie. Genade is iets wat aan jou toegeken word, aan jou toegereken word. Is iets waarvoor jy kan werk nie. Is iets wat jy kan niks doen om dit te verdien nie. Jy kan niks doen om dit te verkry op enige manier nie. Dis nie vir jou om voor te werk nie. Paulus gaan verder in vers 8. Hy sê, want uit genade is julle gered deur die geloof. Nou, geloof is nie iets wat ek doen om gered te word nie. Geloof is net dit om te aanvaar dit wat Christus vir my gedoen het. Terug na my reddingsboei. As ek vir die reddingsboei uitgooi, Tersius, jou geloof is net om daan vas te hou. Dis al wat dit is. Jou net vas te hou. En dis geloof. Geloof is net om te aanvaar, om Christus se reddingswerk en sy versoeningswerk aan die kruis te aanvaar en te sê, ek verstaan, dit was vir my. Nou, as ons dit kan sê, as ons dit vir mekaar kan sê, dan wil ek hierdie aanhaling aanhaal. En dit sê, you are saved not by good works, but for good works. Is 'n belangrike klemverskywing. Ek doen die dinge nie om gered te word nie. Ek doen dit omdat ek gered is. Ek kan nie anders nie. Ek is gered om my lewe toe te wy aan goeie dade, sê Paulus. So kom ek geen net een tree terug. Want ons het vir mekaar gesê die punt hier waarmee ons besig is, Jesus is die enigste manier hoe ek gered kan word, reg? So kom ek net vir die evangelie in 'n neete dop en ek het al mense gekry en sê Johan, kom deel hierdie evangelie omtrent elke Sondag. Want hier's die realiteit. Hier sit vanoggend mense wat nog nie Jesus aangeneem het nie. Hier sit vanoggend mense wat in hulle hart weet, hulle is nog nie gered nie. Hulle weet dit. Hier sit mense vanoggend wat nie gered is nie, hulle weet dit ook nie. Hulle dink deur om kerk toe kom maak hulle gered, deur om te probeer en harder te probeer en nog heiliger te probeer lewe in hulle eie krag red hulle. Maar hier sit vanoggend mense. Daar's mense vanoggend aanlyn wat nie gered is nie. Hulle kyk dit en hulle het nodig om dit te hoor. En ek en jy het nodig en hier's die ding wat ek jou wil vra. Kan ek gou-gou as jy nou veral as jy weet jy's gered. Maar ek praat nou van jy's regtig gered, jy weet dit. Wil ek jy moet my nou nie oor kyk. As ek ooit begin hier met die evangelie deel, dan moet jy saam met my begin bid en sê, Here, as hier iemand vanoggend is, wat nog nie gered is nie, werk deur die Gees. Glo jy in die krag van gebed? Glo jy in die krag van gebed? Ek doen ook. So as ek begin met die evangelie deel, dan begin jy bid en sê, Here, red vandag mense.
Dat is niks wat soveel enthousiasme en energie opwek in ons hart as ons sien iemand word gered nie. Wat sê Jesus? Dat is blydskap in die hemel as een persoon tot bekering kom. En dit moet my in jou hart ook wees. So die evangelie in die netedop. Johannes 1 vers 9 sê, almal het sonde gedoen. Dit sluit my in en jou in. Almal van ons wat hier sit, is in sonde gebore, ons is verlore gebore. En Paulus gaan in Romeine 3 vers 23 sê, en dit maak dat ek en jou ontbreek aan die heerlijkheid van God. Ons harte en ons gedagtes is ingestel om vir onsself te lewe. Nou, party van ons lewe beter as party ander, ek bedoel, party mense, hulle is soos rarig sleg, ken jy sulke mense? En as jy kyk na die slegte mense daar buiten, dan denk jy, maar ek is daarom nie so sleg nie, weet ek, lyk daarom nog beter. Maar in ons harte is allemaal van ons van geboorte af inherent boos. En omdat ons so is, sê Paulus in Romeine 6 vers 23, is ons verlore. Die loon wat die sonde gee, is die dood. En dat is net een manier hoe ek en jy gered kan word. Petrus maak het duidelik in Handelinge 2 vers 38, hy sê, toe antwoord Petrus, hulle bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word. Louise, ek sien so uit na vanmiddagse doopdiens vir jou en Adel, Adel is in die tweede diens hier, so ek sien so uit daarna, ek sien so uit, is my so lekker, om te sien hoe mense, hulle gee die publieke getuienis, en hulle sê, yes, dit is wat ons wil doen, sê, bekeer julle, en laat elke van julle gedoop word, in die naam van Jesus Christus, maar hoor julle, daar is een bekering, daar is een wegdraai van my ou lewe, na die Here Jesus toe, ek kan dit nie op my eie doen nie, ek het nodig om gered te word, want ek is verlore, dis my default status, dat is geen ander manier nie,